En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Gister het ons 'n roudiens gehad en afskeid geneem van 'n goeie vriend. En vandag gaan die lewe eenvoudig aan. So asof daar eintlik niks gebeur het nie. En weet wat, dit laat my dink. Net vir sy dierbares, net vir die vir wie hy naby was, is vandag nog 'n werklikheid. Is die roudiens van gister nog vars in die geheue. En selfs vir my en jou as kind van God, word ons geherinner aan die dood en die opstanding van die Here wanneer ons die nagmaal gebruik. Want die Here Jesus het die nag waarin hy verraai is brood geneem en het gesê, neem dit, eet tot my gedagtenis, en net so die beker daarna, neem dit tot my gedagtenis. Met ander woorde, roep dit in herinnering van dit wat ek vir julle gedoen het, dit wat ek vir julle beteken. En die waarheid is, dat net sy kinders, vir hulle het dit betekenis, vir ander mense glad nie. Is maar net nog 'n ritueel. Dis maar net nog iemand wat gesterf het. Julle, ons moet respek hê vir die hiernamaals, want dit is 'n werklikheid. Maar ons moet gereed wees vir die hiernamaals. Want om gereed te wees is net so werklikheid as om respek te hê daarvoor. En ek wil vanmôre by jou pleit om seker te maak dat die dag wanneer ons jou roudiens of jou begrafnis gaan hou, dat ons weet dat jy oukei is met die Here. Het is vir my belangrik dat jy dit sal weet. Here, help ons sodat ons voortdurend aanhoudend, selfs soos wat u woord ons maan, dat ons onsself moet ondersoek wanneer ons by die nagmaaltafel kom, dat ons nie op onwaardige wyse eet en drink nie. Maar Here, dat ons self sal kyk na die hiernamaals en ons eie lewe en ons ondersoek of ons gereed is om God te ontmoet. Dankie dat u wat God is, vir ons help om gereed te wees. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.